Goeiedag en welkom by Insig waar ons 'n diepte studie doen uit Gods woord. Vandag se onderwerp is 'n gonswoord wat deesdae in al die kerke plaasvind. En dit is klein groepies. En ons wil vandag 'n bietjie kyk, wat is klein groepies? Wat is die werking van klein groepies? Is klein groepies dalk nog noodsaaklik? Is dit van belang? Is dit Bybels? Maar voor ons begin, Peer, kan ek vir jou vra om vir ons te open met 'n gebed? Kom ons lê die oor saam. Dankie liewe Heer, wat ons hier by mekaar kan wees, waar ons nou U woord gaan open. Heer, ons bid dat U asseblief vir ons die leiding sal gee. Stuur die Heilige Gees om met ons te wees. Vul ons gedagtes, laat elke een gedeelte van ons bespreking tot eer en verheerliking van U naam sal wees. En Heer, dat ons hart aanvanklik sal wees, laat ons sal kan verander volgens U voorbeeld. Heer, dit is ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie Peer. Nou, klein groepies. Dadelijk toe ek na die woord kyk, klein groepies, toe kom het by my op, maar as daar klein groepies moet wees, dan moet daar 'n groter groep wees. Want klein groepies kan net wees as daar groter groepies is. Great. So dit is iets wat die mens in jou achterkop moet hou, 'n klein groepie kom van 'n groter groep af. Great. Of wanneer ons moet dinge begin, dan begin ons dalk altyd klein. Mens begin nooit iets massief groot nie. So ek wil graag hê, kom ons kyk gou-gou, die eerste klein groepie wat ek van lees in die skrif. Gaan jy gou vir ons kyk na Genesis 1 en daar verse 1 en 2 en dalk kan ons sowat na vers 26 ook kyk. Peer, as jy vir ons sal kry asseblief. So Genesis 1 vers 1 en 2 en vers 26. Goed, in die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en duisternis was op die wêreld vloed, en die gees van God het gesweef op die waters. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, die voëls van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat oor die aarde kruip. Nou, kom ons kyk saam. Nou hou ons dit in gedagte en kom ons gaan gou na daai baie belangrike teksvers wat ons ken en ons lees dit in Matteus 28 vers 19. Die oproep wat ons allemaal het. Ja. Dan maak ons gou is daai versie van maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle geleer het. So met ander woorde, hier kom ons en verskoon tog dat ek sê, maar dit is tog 'n groepie. Die oorspronklike groepie is 'n groepie van 3. Yes. Ons bekend, baie dinamiese groepie. Baie dinamiese klein groepie van 3 wat ons normaalweg na verwys as die Godheid. En ons sien die Godheid werksaam. En dit is 'n baie goeie manier vir ons om te kan sien, maar die Godheid het saamgewerk. Hulle het een doel voor oë, maar almal het verskillende dinge en het verskillende aspekte na die groepie toe gebring wat ons ken as die Godheid. Ja. So ek wil nou nie baie lank daarby stil staan nie, want ons onderwerp is nie die Godheid vanaand nie. Ja. Dit is klein groepies. So kom ons kyk net so vinnig 'n bietjie, wat sou julle sê? Wat is die verskillende take van elke persoon in die Godheid? Om net so 'n bietjie te kyk, want daar's 'n verskil. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, hulle is al drie God, maar tog het hulle verskillende take. So, dalk kan julle my daar help. Gaan jy gou vir ons kyk, Galasiërs 4, vers 4 en 5, en terwyl Peer daar vir ons kyk, en jy so lang vir ons blaai na Johannes 6, vers 37 en 38. So Galasiërs 4 vers 4 tot 5. Dit praat nou hier vir ons van die Vader. Van die Vader, korrek. Ok, Galasiërs 4 vers 4 en 5. Maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God die Seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om dit wat onder die wet was, los te koop, so dat ons aanneming tot kinders kan ontvang. Hier kan ons vinnig sien, as ons dit saamtrek, en ons kyk na wat die teksvers vir ons sê, dan sê dit vir ons,
God die Vader is die ontwerper. Ja. Die architect achter dit alles. Hy die hele plan by mekaar. By mekaar. Is dit, is dit, yes. Ja. Lees jy gou vir ons daai jou tekstvers, Johannes 6, vers 37 en 38. Al wat die Vader my gegee het, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar om die wil van hom wat my gestuur het. Ah, wat kry ons daar? Met ander woorde, die Vader het die Seun gestuur. Wat doen die Seun? Hy bring in volvoering die planne van die Vader. Die planne van die Vader. Nou kom ons kyk gou-gou, ek lees gou-gou vir ons Johannes 14. Ek dink dit is vers 26. Lees ons daar, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur. So hier sien ons weer een, hier is weer eens een wat gestuur word deur die Vader. Hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Met ander woorde, hier elkeen 'n verskillende werking. Die Gees is teenwoordig, terwyl Christus nie hier is nie. Christus het die plan van verlossing daar gebring, en die Gees is hier om nou saam met ons te wees, om te werk. So met ander woorde, dis 'n dinamiese span. Hulle het 'n plan gehad vir die verlossing van die mens, al drie het saamgewerk vir die verlossing van die mens. So, wat vir my baie mooi is van hierdie drie eenheid is, die Vader en die planne, die Seun het dit kom volvoer, maar dit was nie asof die Seun klaar was, en dit is my prachtig, die Here gesê, ek sal julle nie as weeskindertjies achterlos nie. So, die Heilige Gees was gegee om, kan ek amper sê, die opvolgwerk te doen. So, hy is voortdurend daar, om, daar is nooit 'n oomblik wanneer die taak as afgehandel beskou word nie. Hy is, dit is 'n voortdurende plan wat moet uitgevoer word, en dit is wat vir my so prachtig is van die konsep van die drie eenheid as 'n basis om te verstaan wat die doel en die werking van 'n klein groepie is, vir al in klein groepie bedieninge. Met ander woorde, dis nie net een taak wat ons kan gaan doen, ons handel om af, ons draai ons rug en ons loop weg nie. Die Heilige Gees was daar gegee om opvolgwerk te doen, en die Vader het gesê, hy sal almal trek. Ja. Die Seun sal sy werk doen, so daar bly 'n voortdurende proses wat plaasvind in hierdie groepbediening. So dis die Vader, ja, plannemaker. Korrek. Wat? Die Seun, die uitvoerder van die planne. En die Heilige Gees, die opvolger van nadat die plan uitgevoer is, om seker te maak dat alles deur gaan trek. En ek dink dit is 'n goue plan vir 'n klein groepie. Absoluut. Om te seker te wees, daar moet planne wees. Ja. Dan moet iemand wees wat die planne gaan uitvoer, en dan moet iemand wees wat die planne opvolg. So dan kan ons dit in ons agterkoppe onthou. So ek wil nou 'n bietjie verder gaan en sê voorbeelde van klein groepies. Kry ons voorbeelde van klein groepies in die skrif. Wat sê jy Pier? Nee, definitief. As jy kyk, ek kyk nou na Jesus se tyd. Toe Jesus op aarde was, hy die eerste klein groepie geroep. Dit is nogal interessant, want die nommers stem baie mooi oor een met dit wat ons vandag leer, groepie is tussen 6 en 12. So Jesus het een groepie geroep. Hy het die wenresep daar gestel, as jy eintlik mooi dit op. So, Jesus, toe hy op aarde was, het 'n klein groepie gestig. Yes. Hy het uit al die disciples, want baie keer maak ons 'n fout met ons dink aan die 12 as net disciples, maar hulle is eintlik die apostels gewees. Ja. Met ander woorde, hy het die 12 gekies uit die baie disciples om dan die werk te doen. Voorgesig. Maar as hy dan nou 3000 gehad het, hoekom het hy nie 3000 gekies nie, maar net 12? Ek meen, kan 3000 nie die werk beter doen as 12 nie? Ek dink aan die konsep van klein groepies, ons sê altyd, ons dien 'n God van orde. So daar moet 'n struktuur wees, ook selfs wanneer dit kom by klein groepbediening. En jy het van die begin af gesê, dat klein groepies kom gewoonlik uit 'n groot groep uit. Dis nie 'n versplintering van 'n groot groep nie, dis 'n uiteensetting van 'n groot groep, 'n indeling van 'n groot groep in kleiner afdelings om die werk te vergemaklik. Ons sien natuurlik die pragtige voorbeeld ook van Moses in die woestyn, wat sy skoonpa vir hom kom sê, maar jy kan nie al hierdie werk alleen doen nie. Kom, sit vir jou kleiner groepe in, sit vir jou manne, stel vir jou sekere hoofde aan, oor sekere aantalle. Maar nou word dit daar tyd klaar vir om die konsep gegee van die indeling van groeperings om werk verrig te kry. So dit help veel, ek het 'n span van 3000,
en ek het niemand wat onder hulle kan ingaan en kan groepeer en die afdelings kan sorteer sodat die werk nie net gedoen kan word nie, maar dat daar 'n oog gaan gehou kan word oor die vervulling van die taak. Ja. Ek dink as ek nou 'n bietjie verder kan dink, nou uit my perspektief uit. As ek alleen en hom ook weet ook, as ons in die kerk sit en ons is besig om met 'n kerk te werk, as jy elke probleempie wat in daai kerk is moet uitsorteer, al wat jy gaan doen is vure dood, want jy gaan nie die werk wat ons eintlik moet doen kan doen nie. Dis hoekom dit beter is om 'n klein groepie en ek ons kan self kyk Paulus het die voorbeeld gevolg met van die ander kerke wat hy gestig het. Hy gedeeltes klein groepies onder mekaar verdeel sodat in daai groepie sekere funksies kan gebeur en as dinge gaan dan al na die hoër organisasie toe soos wat hy verder gaan. Met ander woorde, kom ons trek gou die groep by mekaar. Ons het gesien in Genesis 1. Daar's 'n klein groepie, 'n dinamiese klein groep, die Godheid wat die voorbeeld vir ons gestel het. Dan kom ons as ons nou Exodus, jy het Exodus 18 aangehaal waar Jethro vir sy skoonpa gesê het, ag Jethro wat Moses se skoonpa is vir hom gesê het, luister, jy kan nie so aangaan nie. Die hele volk, elke liewe kleinste dingie kan jy oplos nie. Stel mense van 1000 aan, van 100 aan, van 10 aan, laat hulle gaan basies 10 10 10 10 10. En in die Nuwe Testament het jy nou vir ons aangehaal van Christus wat self dit gedoen het. En Paulus wat ook later klein groepies saam met hom gevat het. Met ander woorde, die eerste ding waarna ons moet kyk of wat ons moet besef is dat klein groepies is nie iets wat ons uit ons duim uitsuig nie. Is nie 'n menslike instelling nie. En dit is ook nie 'n nuwe ding nie. Dis reg. Dit is eintlik al iets wat lankal Bybels is, wat al jare saamkom, wat ek dink wat ons baie keer net nagelaat het om te doen. Ek dink ons uitdaging kom op die ouen vandag en ek weet ons sal 'n bietjie later gaan ons ook daaroor gesels is oor wat die funksie is van 'n klein groep. Correct. Want ek dink dit is 'n vraag wat 'n mens soms aan die begin moet vra, hoekom wil jy 'n klein groep hê? Wat moet hulle doen? Wat is hulle doel? En want ek dink in 'n groot mate waar ons dalk val of in 'n slaguister waarin ons trap, is dat 'n klein groepie is geneig om op die ou einde van die dag niks meer 'n sosiale groepie te word nie. Dit word 'n kuier. Ek wou nou net daar inkom, terwyl jy nou daar gaan, kan ek jou net so daar vinnig daar vasvat en sê, kom ons kyk gou net gou-gou. Is 'n klein groepie 'n kliek? Nee. As julle nou hoor wat ek sê, nee, ons almal verstaan wat is 'n kliek, nee. Ja, ek dink want kliks is altyd in sulke klein groepies. Klein groepies. Ja, maar dit is wanneer die vervulling van die basiskonsep van 'n klein groepie nie bereik word nie. Dan word dit niks meer as 'n sosiale kliek nie, as jy dit nou so wil stel nie. OK. Kom ons trek gou ding saam. Klein groepies soos enige ander bediening in die kerk. Wat is die doel van 'n klein groepie? Wat is die doel van 'n bediening of enige bediening in die kerk? Ek dink ons verskeie en ons gaan seker lank daaroor kan gesels, maar as ek 'n klein groepie nommer 1 is om mekaar te ondersteun. As daar probleme is, want baie keer dan sukkel ek met iets, dan praat ek met iemand anderster en so word my probleem baie maklik opgelos deur insig van iemand anderster. So ek dink is dit is ondersteunende. Daar's 'n ondersteuningsbasis daarin ook. En dis nie net vir persoonlike probleme maar ook geestelik. Daar's hy. Want die Bybel sê ons moet vir mekaar bid. En wat is die beste om met iemand te kan deel, met mekaar te kan praat en so die ding uit te werk. Ek dink dit is baie beter as om in 'n groot groep te sit, want in 'n groot groep raak mense nommer. In 'n klein groepie is dit individue en mense raak vriende op die einde van die dag. Daar's hy, maar ek dink as ons een tree teruggaan, Jesus het die 12 geroep. Ja. Die kan ek maar sê die basis 12, die fondasie van sy bediening. Hy het daardie 12 geroep met die eerste doel voor oë om hulle te leer hoe om te evangeliseer. Om hulle te leer hoe om die woord van God uit te dra, om saam met hom te werk, om van hom te leer en om dan uit te gaan. So maak nie saak met watter span ons werk, met watter area van die kerk ons te doen kry nie. Ons hoofdoel is altyd heel eerstens uitreiking, is evangelisasie. Die oomblik wanneer ons aandag afgelei word van dit af, dan het ons nie meer ons missie en ons visie in die regte rigting nie. Maar saam met daardie hele konsep van evangelisasie
kom dan die versorging, die ondersteuning, die aanmoediging, want dit is 'n harde pad hier en dit is evangelisasie was nog nooit maklike werk nie. So, maar die hoofdoel, die fondasie van elke klein groepie moet wees, daar praat van die klein groepie in die kerk. Ja, ja. Nee? Praat van die klein groepie ja, in die kerk. Die kerk se klein groepie moet wees om te evangeliseer. Ja. En wanneer dit jou houding is, dan het dan self die sosiale aspek het dan 'n balans ja. En 'n plek en 'n funksie. Kom ek vra nou 'n vraag wat niemand van ons eintlik seker wil antwoord nie. Maar ons weet dat nie almal altyd in 'n sekere gemeente met mekaar oor die weg kom nie. Nee? Ja. Ons praat nou van die hele groot gemeente. Ja. Maar kom ek trek hierdie vraag nou verder teer. Klein groepies. Moet ek voor in die kerk staan en sê 1, 2, 3, julle is 'n klein groepie. 1, 2, 3, 4, 5, julle is 'n klein groepie. En dan sit ek mense saam wat ek dink. Of hoe werk klein groepies? Of moet klein groepies wees mense wat 'n selfde passie het vir iets saam begin werk om iets te doen? Of moet ons dit begin groepeer? Want ek dink, wanneer ons kom by klein groepies, is dit noodsaaklik dat dit mense is wat dieselfde doel voor oë het en dieselfde passie het ja. Vir iets. Dit help veel, ek sit iemand wat 'n passie het vir Bybelstudie, saam met mense wat 'n passie het om na minder bevoorregtes te kyk en vir hulle kos aan te dra. Ja, want die een gaan gefrustreerd raak. En net so die ander sy ook, gaan dit dalk 'n moeilike draak, want die ander een gaan net wil dalk koekies en tee aandra, terwyl die ander een net wil 'n Bybelstudie doen. So met ander woorde, hierdie groepe moet amper vir my gepromoveer word in die kerk. Yes. Maar dit moet mense wees wat dieselfde doel het, wat lekker met mekaar kan saamwerk. Ja, ek dink, ek kan met alle eerlikheid sê, ek dink, as ek nou terugdink, ek het eintlik met 'n klein groepie bediening in die kerk ingekom, want dit was maar 'n klein groepie wat werklik waar vir my ondersteun het en vir my studies gegee het en vir my so in die kerk in te bring het. Wat ek wel in daardie groepie se sukses kan sien, is dat klein groepies is nie noodwendig ouderdomsgerig nie. Ja. Ons kan nie sê, almal wat nou tussen 16 en 25 is, hulle mag nou net aan hierdie groepie behoort nie. En almal wat nou van 45 tot by 55 is, hulle mag nou net weer aan daai groepie behoort. Dit is nie, jy kan nie 'n voorskrif gee vir 'n klein groepie nie. Ek dink dit is baie belangrik wat jy daar gesê het. 'N klein groepie gaan gestig word deur die die mense wat by mekaar kom en besef, maar weet jy wat, as ek na jou luister en jou bediening wat jy graag wil doen, ek kan daarmee konnekteer. Ek kan hiermee saamwerk. Jy hou van argumentsonthalwe hospitaalbesoeke. Ek wil ook graag dit doen. Ek was al in 'n situasie waar 'n jong tienerkind vir my gesê het, weet tannie, ek sal nou bitter graag wil saamwees met hospitaalbesoeke. Dan bring jy daai tiener in hierdie groepie in. Jy kan natuurlik ook aan meer as een groepie behoort. Niemand het gesê, as jy nou aan hierdie ene is, moet jy nou net aan hom behoort nie. Maar wat ek eintlik daarmee wil sê is, op die einde van die dag, gaan jy so 'n diverse persoonlikheid binne in jou groepie hê, omdat jy dan 'n missie gefokus is, en nie ouderdoms gefokus is, of in daardie lyn. Daar is beperkings wat dit aanbetref nie. En mense in 'n groepie gaan kom en gaan. Dat is een soebykie aanbeweeg vandaag. Ek wil kyk en ek sien, daar's 'n tekst in Handelinge 20 vers 1 tot 5. Nou, ons het nie nodig om dit altyd te lees nie, maar daar word 'n klomp name daar opgenoem. Of ek sê 'n klomp name, julle paarkies, maar wat is die, wat lees ons in die name? Ons mans, daar's vrouens, dis die klomp mense wat saamgewerk. Okay, so met ander woorde, daar's mans, daar's vrouens, dis 'n verskeidenheid van mense. Wat ek nog daarin sien, daar's persoonlike kontak. Ja. Want, as ek net met die gemeente praat, dan noem ek gewoonlik nie die mense by hulle name nie, dis 'n groot groep. Ja. Maar sodra ek in 'n klein groepie is, dan begin ons met mekaar praat op die voornaam, en ons ken mekaar. Ja.
Ons sal. Met ander woorde, dit is ook 'n belangrikheid in 'n klein groepie dat die mense mekaar moet ken, dat hulle vir mekaar se, ek moet nie sê nie doen en late moet weet nie, maar hulle moet mekaar verstaan. As jy die dag ingestap kom, dan moet iemand kan sien iets is nie lekker nie of jy is bly. Dit moet sommer dadelik gelees kan word en dit is in 'n klein groepie baie belangrik. Nou ons het nou in COVID. Ja. Ekskuus Pierre. Ons het nou in COVID het ons nou geleer om van die kerk af van die huis af te kerk. Ekskuus kan ek dit so sê, van die huis af te kerk. Ons het gezoom en ons het ge-Facebook en ons het al hierdie goede gedoen. Maar as ons vinnig kyk, ek wil gou kyk na twee tekste. Kan jy vir ons die een kyk in Handelinge 16 en daar soos 11 tot 15 en dan kan jy vir ons Ronay kry Handelinge 12 vers 11 en 12 en daar's een ding uit die twee tekste wat vir my na vore kom wat ek dink ons 'n bietjie die konsep kan bespreek. Handelinge 16, kom ons lees vanaf vers 14. Man bring 'n bietjie die storie by mekaar. En 'n vrou met die naam van Lydia, 'n purperverkoopster van die stad van Thyatira, 'n godsdienstige vrou het geluister. Die Here het haar hart geopen om te ag te gee op dit wat deur Paulus gesê is. En toe sy in haar huisgesin gedoop is, het sy by ons aangedring en gesê, "As u oordeel dat ek in die Here glo, kom dan in my huis in en bly daar." En sy het hulle gedwing. Sy het ons gedwing. Ja, want Paulus praat hier. Sy het ons gedwing. Maar hierso kry ons iets. Hier is 'n dame wat die boodskap gekry het. Sy het die boodskap aangeneem en sy die boodskap na, dit klink so amper of sy dit aanvaar na gesinne saamdag gedoop, maar ons moet 'n bietjie verder daar lees, want die ander het ook die besluit geneem, want sy die boodskap na hulle toe gevat, want is allemaal saam gedoop, maar hier kom iets mooi uit, sy het in haar huis, het hulle by mekaar gekom, met ander woorde, daar was nie 'n kerkie, ja, by die huis, en sy roep hulle na die huis toe en sy sê kom daar. Nou moet ons nie te veel lees in die gedwing nie. Sy dis amper soos 'n forceer. Ja, is nie geforceer nie. Dis van maar, ons het nie 'n plek om by mekaar te kom nie. Kom ons by my. Kom by die huis toe. En sy nooi hulle so. Dit is eintlik verskriklik mooi want weet jy wat is al wat sy gehad het om te gee? Ja. Ek het 'n huis en ek het 'n plek waar mense kan by mekaar kom en dit is tot julle beskikking. Kom wat op kom hier na toe. En sy was 'n purper verkoopster. Met ander woorde, sy was 10 teen 1 'n bietjie meer wel af dame gewees, en so die huis was teen nou 'n bietjie groter, so daar kon 'n bietjie meer mense in. Ok, die ander gedeelte, Ronay, as jy vir ons kan lees. Handelinge 12, verse 11 en 12. Toe kom Petrus tot homself en sê, nou weet ek waarlik, dat die Here sy engel gestuur en my gered het, uit die hand van Herodes, en uit al die verwagtinge van die Joodse volk. En nadat dit vir hom duidelik geword het, kom hy by die huis van Maria, die moeder van Johannes, wat ook Markus genoem word, waar baie in die gebed by mekaar was. Klink vir my die huise van die moeders was gereelde by mekaar op plek vir die gelowiges. Dit was soos veilige hawens wat vir hulle geskep is. En dit is iets wat ons in deesdae so situasies mag vind, dat my huis is privaat. Ja. En voor ons begin lees, het ek gesê ons is nou in COVID-19. Ja. Ons het begin kerk van die huis af. Mm. En dit is waar klein groepies gesetel is. Mm. Met ander woorde, klein groepies moenie net by die kerk by mekaar kom nie. As jy by die huis by mekaar kom, dan raak dit persoonlik. Dan begin ons mekaar leer ken. Met ander woorde, dit is baie belangrik dat ons huise moet oopmaak. Want sodra ek my huis oopmaak, en ek het 'n klein bybelstudietjie by die huis, ek het 'n bidtjiertjie by die huis, dan kan ek my buurman oor die straat, of die mense langs my, of my vriendin, kan ek uitnooi, want hulle is nie bang om in my huis te kom nie, want hulle kom al daar. Ek dink jy noem eintlik nou 'n baie belangrike ding. Ons is soms geneig om te dink dat as 'n klein groepie leier, moet ek die een wees wat die bybelstudies aanbied, of ek moet die een wees wat die preekies gee, of ek moet die een wees wat die planne maak. Soms is jou leier net jou sameroeper of jou sameroepster. In die geval van Lydia was sy die een wat gesê het, weet jy wat, hier is my huis, ek roep julle saam. Dis eintlik wat genoem word met die idee van dwing. Hier, ek bring julle saam, kom en doen die werk hier. Dit wat ek het, gee tot my beskikking.
weer eens kom ons terug na die konsep van die drie eenheid. Elkeen het 'n taak gehad om te verrig. So almal wat in 'n groepie behoort, kan nie presies dieselfde werk verrig nie. En nie een se werk is belangriker as die ander een se nie. Want kyk, ek gaan dan nou vir jou sê, dis pragtig hier dat genoem word in vers 12 dat hy hom dadelik gewend het na Maria, die moeder van Johannes, wat ook Markus genoem word, waar baie by mekaar was in gebed. Met ander woorde, hy het nie hulle noem nie dat hy na die groep toe gegaan het wat by die huis besig was om te bid nie. Hy noem spesifiek die dame se huis, want dit was waar hy beskutting geken het. Dis waar hulle gewoond was om heen te gaan. So almal het gepraat van Maria se huis. Daar was, dit was ons by mekaar kom plek hier. So die vrou wat die huis gegee het, se werk was net so belangrik soos die een wat die boodskappe gebring het. En hulle het daar saam gebid en gevas. Gebid. Ja. Daar's niks so persoonlik nie. Ek weet nie, ons het dit al baie kere ervaar as ons 'n week van gebed hou en vir alles wat dalk 'n bietjie groter kerk is. Dan sê jy vir die mense, ons gaan saam bid, ons kom ons bid in groepies van 2, 2 of 3, 3. Dan sien jy onmiddellik die mense wat langs mekaar sit. Bid by mekaar. Bid by mekaar. Ja. Nou ek het die gewoonte om te sê, vanaand bid jy nie saam met 'n familielid nie. Want dan kyk almal my gestop en dan sê ek, jy moet iemand anders gaan soek. Of vanaand sê ek, vanaand wil ek hê al die ouer dames moet saam met die jonger dames bid. Met ander woorde, en dan dan vra ek agterna getuienisse vir die mense. Dan sê hulle, ek het hierdie persoon nooit geken nie. Hy maar weet jy, dis so 'n wonderlike persoon en hulle begin mekaar ken. Want nou moet ek vir jou vra waarvoor kan ek vir jou bid? Ja. En ons is saam in eenheid saam en gebed is 'n baie belangrike ding. Definitief. Ek dink dis die basis van jou klein groepie. Dis die sukses van jou klein groepie. Ja. Want dit is nie net dat ons in gebed tree as 'n klein groep om wysheid van die Here af te vra nie. Ja. Ons tree in gebed vir mekaar. Met ander woorde, ons kan amper sê ons knoop ons harte aan mekaar vas. Ja. Ja. En soos hy gesê het, ons leer mekaar ken. Jy skielik bid jy saam met iemand wat jy nog nooit van tevore 'n fisieke gesprek mee gehad het nie. Niemand het ooit daaraan gedink dat jy iemand kan leer ken in 'n gebed nie. Ja. Kom ons kyk gou-gou. Paulus het ook geskryf aan die gemeente in Efese. En as ons na Efesiërs 4 kyk, dan kry ons daar 'n redelike riglyn en 'n plan van hoe 'n klein groepie daar uit moet sien. En wat die doel van dit is. En wat die doel daarvan is. En dis in Efesiërs 4 en ons kan daar lees kom ons begin maar vinnig van vers 1 af. Ek sal vinnig probeer lees. 1 tot 7. Ek sal vinnig probeer lees. Ek vermaan julle dan, ek, die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra. En ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van die vrede. Dit is een liggaam, een Gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Dit sê eenheid. Maar almal het gesê ons moet een in die Here wees. Ons moet een in geloof wees. Ons moet een in hoop hê. Met ander woorde, 'n klein groepie moet 'n spesifieke doel hê. Waarvoor daai klein groepie bestaan? Ek wil dalk bylas en sê, onthou, kom ons sê jy het nou in jou gemeente 4 of 5 klein groepies. Alhoewel elkeen van hulle eie eenheid het, vermoed hulle nooit die eenheid van die gemeente verloor nie. Met ander woorde, die doel wat die klein groepie het en wat hulle groot missie en passie ook al is tot opgroei en tot opbouing van die gemeente as 'n geheel. Ongeag wat hulle passie en hulle missie is. So, ek dink dit is waar ons nou weer terugkom by, is 'n klein groepie 'n kliek? Dit is belangrik dat ons daarna kyk, want ek dink in baie opsigte het ons 'n totale verkeerde idee van wat is 'n klein groepie. 'n Klein groepie is daar om soos
Efesiërs vir ons sê, die eenheid van die groot groep te bevorder in die werking van 'n klein groepie. Ah, ok, nou kom ons by die volgende eenheid. Nee? En om vinnig by die volgende eenheid te kom, nou ons ken van Paulus, en Paulus skryf, en baie keer skryf Paulus baie moeilik, en ander keer dan maak dit vir ons so eenvoudig. En as ons nou kyk na 1 Korintiërs 12, vers 12 tot 20, en dan weer 21 tot 27, is 'n klomp verse. Maar Peer, wat sê hy in die klomp verse vir ons? As ek nou na hierdie verse kyk, en dit is een van my gunsteling gedeeltes in die Bybel, en dit is so mooi, want hy val ook net so voor Korintiërs 13, wat ons allemaal so goed ken. Ja. Maar ek dink in die context van klein groepies, is hierdie vers baie belangrik, want hierdie vers spring eigenlijk uit dat allemaal van ons is in een lichaam. Ons is deel van een lichaam. Ek is dalk die voet, en Oom is die hand, en Tannie is die oog. So het elkeen van ons verskillende funksies, maar algeheel beweeg ons in dieselfde rigting. Elkeen van ons het verskillende werkies en spesifieke doel. So ons is nie net doelloos nie, en ek dink in 'n kerk is het so maklik om, in 'n groot kerk, is het so maklik om dalk doelloos te voel. Ek het, en in die agtergrond te verdwaai. Ja, ek ja. Verdwaai, ek het nie 'n missie nie, of ek gaan net letterlik kerk toe, maar ek doe nie eintlik ietsie anders ter nie. Een klein groepie skep 'n omgewing waar ek wil amper sê uit my boksie kan uitklim en met mense interaksie te hê en so ook bietjie meer van 'n doel vir die lewe te kry en vir evangelisasie. 'n Klein groepie is die ideale plek waar geestelike gawes ontgin, geïdentifiseer en geïmplementeer kan word en gegroei kan word, want as jy nou baie mooi daaraan dink, is jou klein groepie die beste basis vir mentorskap. En om te leer, ja. Dis waar jy leer. So met ander woorde, hierdie gekom en het gesê, julle is een liggaam, julle is een kerk, julle is een gemeente. Maar julle bestaan uit verskillende lede. Ja. Nou ek wil so 'n bietjie verder gaan, want ons weet, daar's dan twee hande. Yes. Daar's 10 vingers. 10 vingers. So daar's 10, daar's 10 tone. Daar's 'n groepie van dit. Ja. Daar's 'n groepie van twee arms, daar's 'n groepie van twee bene, twee oë, twee ore. Maar kom ons kyk 'n bietjie dieper onder dit wat ons nie kan sien nie. Daar is 'n senuweestelsel. Ja. Alles goed. Daar is 'n spysverteringsstelsel. En daar's 'n limfklierstelsel. Alles verskillende stelsels. Ons kan dit nie sien nie. Maar het functioneer. Kom ons kyk bijvoorbeeld. As die spysverteringskanaal en die stelsel stop, dan is die hele lichaam. Wat gebeur met die lichaam? Hy sterf. Is die hele lichaam. Hy is siek. Hy kry nie sy nutriënte nie. Ja. Kan nie functioneer nie. Ja, so. En somtyds sit ons in die kerk en omdat 'n groepie 'n sekere werk doen, dan wil ons die een belangriker ag as die ander een. Ja. Maar as iets wat soos 'n spysvertering of 'n limfklier wat jy nie kan sien nie, eweskielik nie meer effektief werk nie, dan word die hele liggaam beïnvloed, dan word die hele kerk beïnvloed. Met ander woorde, alle klein groepies, alle bedieninge in die kerk, is noodsaaklik en belangrik. Vir 'n gesonde liggaam. Ek dink, as ons bietjie 'n diagnose kan doen van 'n kerk, as jy jou kerk so kyk, en is dieselfde gesiggies wat jaar in en jaar uit in dieselfde posisie sit, dieselfde werke doen, daar's niemand wat opgelei word nie, daar's niemand wat leer hoe om daardie werke te doen nie, daar's onontginde talent in die bank, dan moet jy weet jou klein groepie bediening funksioneer glad nie. Ja. Dis nie 'n gesonde liggaam nie. Want waar is die ontginning van daardie talent? Is dit tog nie, hoekom lê ons mense die hande op wanneer ons vir hulle bid, nadat hulle gedoop is, ons vra vir die Heilige Gees om hulle geestelike gawes aan hulle bekend te maak, sodat hulle, jy weet, hulle lê 'n belofte af, ja, in hulle doopformulier, dat hulle die Here sal dien met hulle talente en hulle geestelike gawes. Maar as die kerk nie daardie talente en geestelike gawes ontgin nie, gaan jy met gemeentelede in jou kerk sit wat nooit dalk die geleentheid gaan kry om te leer hoe om daardie gawes te gebruik tot voordeel van die gemeente nie. En ek dink dis ook waar baie van ons kerke op die einde van die dag, as ek nou wil sê, stagneer en sterf. Ja.
Want so staan die bediening, so gaan die woord nie uit nie, so word, soos dan gesê, niemand word geleer nie. En dit is vir my eintlik so hartseer as ons dit kan sien, want dit is letterlik dit wat nodig is, wat persoonlike interaksie, die ondersteuning van mekaar, om te gesels oor die woord, so wat ons nou hier so gesels. Want my idee is, ek het my eie idees wat ek opstel, as ek my Bybelstudie doen. Maar sodra ons saam oor 'n ding begin gesels, is asof die Heilige Gees dieper inspring, want die Heilige Gees gebruik vir Tanya om vir my weer ietsie oop te openbaar. En so leer ons, en ek dink ook, en dit is vir my ietsie wat baie belangrik is, en wat ons nou 2 of 3 keer genoem het in hierdie studie, maar daai persoonlike, ek wil sê het ek in Engels woord gebruik, the personal touch. The personal touch. Ja. Dit is wat die hele ding verander. Betrokkenheid. Om betrokken te wees, en om 'n plek te hê waar ek aanvaar is en 'n plek te hê waar ek veilig is. Kan ek gou iets daarby gooi? Ek het as 'n bittere jong kind, 'n jong meisie van 19, in my gemeentetjie ingestap, want ek sien 'n klein groepie bediening. Bitter skaam. In my lewe was ek glad nie gewoond aan hierdie opset van die kerkie. Dit was vir my baie baie vreemd, want ek het uit 'n agtergrond uitgekom waar die predikant van die dalk 'n ouderling sal praat, maar die vir al 'n kind, 'n jong kind, is nie toegelaat om iets te sê nie. En as dit nie was vir die gesoute kerkmense, ouderlinge wat daar gesit het, wat by my gekom het as 'n jong meisietjie en vir my 'n storieetjie gegee, 'n sending verhaal storieetjie gegee en vir my gesê, "Wil jy nie as 'n aanbiedingetjie in die kerk Nie 3 minute, nou jy veel langer te praat nie, 3 minute, 4 minute, volgende week, bereik ons die storiekie voor, dan bring jy om volgende week ons, en weet wat, die gedaai mense die geduld gehad het, om na my te sit en luister, waar ek gestotter en gestamel het, deur die papierkie so gebrak, bewe daarvoor, om te dink dat ek voor die kerk kan staan, en ook iets kan sê, en met die grootste liefde en geduld vir my gesit en luister het, daar die dokter voor aan my naam, of professor voor aan my naam, of ouderling voor aan my naam, of diaken voor aan, ek was 'n blote kind, en mense met soveel liefde en geduld vir my gestaan luister het, dit is klein groepie bediening. As het nie vir dit was nie, het ek tot vandag toe nog nooit die vrymoedigheid gehad om 'n aanbieding te gee nie. Ja. Met ander woorde, daar die mentorskap wat jy vind in 'n klein groepie, maak dat jou kerk suksesvol bly in vars talent en vars werkers vir die Here. So ons het nou deur hom gehardloop, ons het gekyk en ons het gesien dat klein groepies is belangrik. Klein groepies is Bybels, klein groepies is persoonlik, daai persoonlike aanraking wat hulle het, nee. Maar klein groepies is daar om mekaar te ondersteun en ook die kerk te ondersteun en die werk van die Here vooruit te vat. Daar is ter ondersteuning van ons, maar om die werk vooruit te vat. En ek wil nou vir julle vra, as julle nou vir ons luisteraars daar moet sê, hulle sit dalk in 'n gemeente en hulle weet nie hoe om in 'n klein groepie betrokke te raak nie. Ek kan nou al klaar sien hoe party mense gaan sê, ek hou van hierdie idee, wat moet ek doen? En dan hardloop hulle gou-gou na die predikant toe of hulle hardloop na die kerkraad toe. Kan ek toestemming kry om 'n klein groepie te begin? Nou, ek is een van daai predikante wat die mense so snaaks gaan aankyk en sê wat nou? Hoekom moet ek toestemming daarvoor gee as jy mense wil bedien van jou huis af? Maar as jy vir iemand moet iets sê en vir hom sê ek wil jou aanspoor om 'n klein groepie te begin, wat het ook al mag wees, wat sal jylle vir die mense sê? Ek dink ek sal met persoonlijke ervaring uit en baie harde lesse sê, moenie groot dink nie. Moenie begin met hierdie massiewe idee in jou kop nie. As jy 'n suksesvolle bediening in die kerk wil hê, 'n Lydia wil wees, ek praat nie van 'n predikant nou nie, ek praat van die Lydia en die Maria wat sy huis, wees net lief en gee om. Stel jouself tot beskikking van ander mense. Elkeen van ons het 'n passie. En as dit jou passie is om siekes te gaan besoek in die hospitaal, jy gaan op jou knieë
en jy bid mense wat saam met jou kan werk vir die Here. Want hou mense, die Here koppel mense aan mekaar. Die Here gebruik mense om mense te help. Ja. So, jy gaan op jou knie, jy sê, Here, gee vir my iemand wat saam met my kan gaan. En weet jy wat die Here gaan vir jou een gee? Die Here gaan nie vir jou 200 gee nie. En dit moet nie vir jou voel dat jy nie, dat jy nou gefaal het, omdat jy net een gekry het nie. Maar jy en daai een persoon gaan een aand kies en jylle gaan jylle werkie doen, saam bid voor die tyd. Voor jy vir jou week omkring, dan gaan jylle twee saam bid en sê, Here, geef ons nog iemand. En so gaan jou groepie groei, en so gaan jylle meer word, en so gaan jylle ander uitdagings kry om aan deel te neem. En so gaan jylle liefde en vriende maak. Maar my eerste raad is, dink klein. Moet nie hierdie massieve beeld hê van wat moet gebeur nie. Begin by 'n klein gedagtekie, doen wat jy kan doen en die Here sal toevoeg. As ek dink, ek gaan nou Jesus se voorbeeld vat, so wat ons gelees het in Lukas, en dit is eintlik 'n baie mooi versie, maar Lukas 6 vers 12, en dit het gebeur net voordat hy sy disippels geroep het, en hy het gesê, hy het daardie dag uitgegaan na die berg om te bid, en die nag in gebed tot die Here deurgedring. En vers 13, en toe dit dag geword het, het hy sy disippels na hom toe gaan roep. So ek dink, as ons begin met klein groepie bediening, baie van ons het nou, wil hierdie, soos Tannie sê, groot plan, ons wil die goeders, en dis nie sleg om so te dink nie, maar die implementering van die program moet geesgelei wees, die Heilige Gees moet ons lei. So ek dink die eerste stap wat ons moet doen, kom ons bid, maak ons self besitbaar, sê vir die Here, ek is hier, ek is gewillig, ek wil hierdie goeders doen, ek voel die Here, jy het my geroep vir dit. Maak asseblief deur oop, en so kan ons met mense in kontak kom om die groepie van die grond af te kry. En op die einde van die dag kan daai groot drome waar raak. Dis reg. Maar hy moet stappie vir stappie begin. Ons kan nie dadelik, soos hulle sê, die gesegde sê, Rome was nie in 'n dag gebou nie. Dis so. Stappie vir stappie, baksteen vir baksteen, en so gaan ons mense kry. En so daar kan aankoop, baie mense sê, maar ek weet nie wat om te doen nie. Ja. Ek het al die fantastiese idees gekry, in een van ons gemeentes jare terug, is een baie bejaarde dame se man oorlede. En toe sy na die begrafnis terug gaan na die graf toe, om blomme op die graf te sit, toe sien sy, maar daar is nou net een nieuwe graf, een vars graf, langs haar man sit met vars blomme. En eerst wat na gedag is opkom is, maar weet jy wat, hierdie is een mens wat ook iemand die verloor het. En sy haal een notaboekie uit en sy skryf een briefie. En sy sê, ek het ook my man verloor verlede week. So, kan ek vir jou bid, hier is my telefoonnommer, en sy vat die kans en sy druk het tussen die blommetjies in. Daardie bediening het so gegroei, sy en van haar bejaarde vriendinne het gegaan na, dit klink nou vreselik, na my grafplaas toe gekyk, waar is al vars blomme, een mooi kaartjie opgesit en gesê, ons bid vir julle. Het hulle gebid nodig. Te bemoedig. Dit gaan, vir hulle was het, maar weet jy, ons is bejaard, maar ons het nog baie wat ons vir Here kan beteken. Yeah. Ons deel is seer. Yeah. Kom ons kyk na wie kan ons uitreik. Dit was vir my fantastiese uitreikings. Nou wil ek net gou saamkom en ek dink al twee van julle het dit gesê en dit is 'n man in die Ou Testament. Die Here het vir hom gesê jy moet gaan veg. En hy het vir hom manne uitgesoek. En die Here het vir hom gesê daar's te veel. Ek kan myself dink dat hy gesê, maar Here, dis 'n oorgrote meerderheid mag waarmee gaan te doen hê. En op die einde van die dag, ons praat natuurlik van Gideon, ja. Het hy met 300 manskappe, wat vir ons daar baie mense klink, maar in vergelijking met die vijand se getalle was, het 'n druppel in die emmer. Ja. Is dit klein groepie waarmee hy die oorwinning moes gekry het. En in 'n klein groepie kan ons nooit roem op onsself nie. Ja. Want dis so klein bietjie van ons wat het doen, dat wanneer die sukses daaruit kom, dan kan ons net die eer aan die Here gee. Ja. En ek dink dit is een van die goed. Ons moet ophou om te wag en sê, wat gaan iemand anders doen in die eerste plek? En ons moet ophou en sê, die hele kerk moet betrokke wees. Want as ons dit doen, dan gaan ons wag. Vir ewig. Ek sê gewoonlik, dan gaan ons wag tot by die wederkoms en dan gaan ons niks gedoen het nie. Met ander woorde, kom ons begin. Kom ons begin klein. Ja. Kom ons gaan in gebed en ons kry die oortuiging van die Here om 'n
program te begin, om iets te begin, om uit te reik, om ander mense te bemoedig. Ja. So dat ons die werk van die Here, nie net in die kerk nie, maar ook vir die mense buiten die kerk, iets kan beteken. En ek denk jy woord gebruik, jy woord reg. Doe net iets. Ja. Doe net iets. En weet jy, daar is nog iets wat jy aangeraak het, wat vir my baie na in die hart lê. Ongelukkig kom ons op 'n sekere punt wat ons voel, maar weet jy, as die mense nie betrokke is met my type bediening, dan doen hulle nie eintlik die werk van die Here nie. So as hulle moet doen wat ek doen, dit is nou eintlik die sorgvuldige werk van die Here. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Dis hoekom almal kan die hande wees, nie almal kan die oë wees, dis hoekom al verskillende talente is. As daar 10 verskillende bedieninge in jou kerk is, absoluut uiteenlopend is, prys die Here. Ja. Almal kan nie in dieselfde tipe bediening betrokke wees nie, want dan gaan ons ook net een tipe persoon bereik. Ja. Daar moet baie bedieninge, verskillende bedieninge wees, sodat ons almal kan bereik. So bid vir mekaar in jou groepie, maar bid julle se groepie ook weer vir die ander klein groepies en die bedienings waaraan hulle deelneem. Ja. Want onthou, hulle is ook werkers van die Here. Right. Ek dink ons het saamgekom, ons het baie gesê daaroor. Ek dink ons tyd het uitgeloop. Maar dit is baie belangrik dat ons oor hierdie goed dink. En ek dink ons moet nie net daaroor praat nie. En dit is ons uitdaging aan almal daar buite. Kom ons hou op om te praat. En begin iets waarin jy gemaklik voel om met ander te deel om die werk van die Here te doen. Renee, ek gaan vir jou vra, voor jy weer iets sê. Ek gaan vir jou vra om vir ons af te sluit, want ek weet jy het 'n passie vir klein groepies. Met ander woorde, ek gaan vir jou vra om vir ons hierdie gedeelte af te sluit en vir julle te vra om vir elkeen van ons 'n visie te gee, om iets kleins te begin waar ons die Here se leiding vra om iets vir hom te kan doen. Absoluut, en ek wil tog ons luisteraars nooi en sê, wanneer jy betrokke is, deel dit toch met ons. Ons sal baie graag wil hoor wat se bediening jy mee betrokke is. En jou klein groepie, hoeveel mense is daar in jou klein groepie? Hoeveel neem deel daaraan? En al is julle net 2. Dis fantasties. Ek is seker die Here het 'n seëning vir elkeen wat sê, Here, hier is ek. Stuur U vir my. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here, wat 'n ongelooflike voorreg om oor hierdie pragtige onderwerp te praat. Here, ons weet dat huiskerkies en mense wat by mekaar gekom het en vrouens wat hulle huise opgestel het, was so deel gewees van u plan. Alles het soos 'n pragtige skakel in mekaar ingekom in die bedieningstyd van u, in die bedieningstyd van u apostels, en dit het reg deur geloop, Here, en dis nog tot vandag toe is dit 'n relevante manier oor hoe om ander op te lei, nuwe talente ontgin en hoe om die kerk vars en aan die gang te hou. Here, so vandag bid ons vir 2 groot waarhede, dat U asseblief vir ons 'n passie sal gee in ons hart, waarmee ons vir U kan werk, en waarmee ons ander kan bemoedig en aanmoedig om betrokke te raak in die werk van die Here. En dan tweedens, Here, bid ek dat U vir ons goeie mentor sal maak. En Here, vir al ons wat ouer word, ons het soveel ondervinding wat ons weer kan oordra aan ander. Geef vir ons die geleentheid, Here, om ander mense te leer. Geef ons die geleentheid om van ander te leer. Want Here, gelukkig is ouderdom nou nie 'n bewys van dat ons op die ou einde van die dag volmaak en alles opgelei is nie. Baie dankie, Here, dat U nog toevoeg by ons elke dag. Vader, seën asseblief ons luisteraars, seën elkeen wat 'n passie in die hart ontwikkel het. Mag U Heilige Gees dit 'n waarheid maak in ons lewens en mag ons kerke sien groei. Want Here, hierdie genade kom uit U hand. Dankie dat ons dit kan vra in die naam van Jesus Christus, omdat Hy ons eerste lief gehad het. Amen. Dankie dat jy vandag die insigprogram gekyk het. Ek hoop jy het baat gevind by hierdie bespreking wat ons gedoen het. Moet asseblief ook nie vergeet om te subscribe na hierdie kanaal nie en ook om die klokkie aan te sit dat jy nooit sou uitmis op 'n videoetjie wat ons oplaai nie. Deel ook gerus hierdie videoetjie met vriende en familie.
en moet ook nie vergeet om kommentaar te lewer as jy baat gevind het by hierdie gesprek nie. Laat ons ook bietjie van jou vra en insaak kan kry, sodat ons saam kan leer en die gemeenskap kan groei. Iemand asseblief 'n lekker dag hê en die Here seën.